Goeiemôre, jy's ingeskakel op Radio 33 hier op Aktuele Sake saam met my Marius Bam. Elke Woensdag vanaf 11 tot 12, ons tweede segment van die program natuurlik, daai Legends van In Your Body. En vanoggend gesels ek met nog 'n legende, Anthony Boucher daar uit Mike Bolhuis se kantoor. Goeiemôre Anthony, ek hoop dit gaan goed en dankie dat jy hier by ons kan aansluit en tyd aan ons kan afstaan. Goeiemôre Marius, dankie vir die geleentheid. Dit is altyd 'n lekker ding vir my as ek en jy gesels, want ek en jy gesels, anders Mike op is dan hy doen nie geselswerk. Nietemin, maar dit is maar in elke ou se persoonlikheid, so verskil ons almal en so maak ons almal die wêreld 'n lekker en mooi plek. Nietemin, ons gesels weer vanoggend bietjie oor cyber sekuriteit. Of kuberruim sekuriteit, as ek nou mooi kan Afrikaans praat. En vriend, kom ons begin op 'n punt en ek vat nou so, weet, vir my is altyd die concern die ou mense het 'n bank app op die foon. Ja, dit maak die lewe gemaklik, maar dit maak ook nou weet vir die skelms weer die pad weet makliker vir hulle om as jy foon verloor of hulle roof vir jou, want hulle toegang so. Wat sal jy as 'n raad voorstel weet vir ouer mense of vrouens wat banking apps op hulle fone het, weet nie om in 'n struik te trap, kom ons sê byvoorbeeld, kom ons begin by waar iemand 'n boodskap stuur en jy weet dit lyk na die bank, maar dit is nie die bank nie. Ja Marius, kyk, die groot probleem soos jy sê is maar by die ou mense wat nie so slim is met tegnologie nie. En wat gebeur is, nou word hulle blootgestel aan hierdie tegnologie, maar hulle word nie noodwendig ordentlik verduidelik hoe dit werk en hoe om dit te gebruik en waarvoor jy moet pas op nie. En dit lei nou natuurlik na probleme waar mense hulle skakel en dan nou natuurlik vir hulle vals inligting gee. Daardie inligting lei na diefstal en ons sien vreeslik baie gevalle waar mense en veral ou mense groot bedrag geld verloor as gevolg daarvan. Die groot ding wat selfone aanbetref, is in die eerste plek om te verstaan as jy nou jou bank-app op jou foon sit, wat dit is wat jou bank van jou sal vereis en wat hulle nie van jou sal vereis nie. As jou bank-app op jou foon opgestel is, die een ding wat jy moet weet en wat jy moet verstaan, is geen bank, nie een bank in Suid-Afrika, sal jou ooit skakel, het sy dit nou is oor telefoon of oor WhatsApp of 'n boodskap of 'n e-pos of enigiets van daai aard. Hulle sal jou nooit skakel en vir jou vra vir jou wagwoorde, vir jou pinkodes of vir enige OTP verification code. Nou, OTP verification code is nou basies 'n SMS wat jy sal ontvang wat 'n kode het wat toegang gee tot of jou bankrekening of die bank app of enige ander vorm van 'n login wat jy sal doen op 'n sosiale media rekening ensovoorts. So jou banke sal jou nooit kontak vir daai inligting nie, hulle sal nooit vra vir dit nie. So wanneer ook al jy 'n oproep kry of jy ontvang 'n boodskap waarin hulle vra vir 'n username, 'n password of 'n login kode ensovoorts, dan kan jy basies maar weet dat dit definitief 'n scam is en dat jy nie daarbey betrokke moet raak nie. Nou wat jy doen is, jy sit die foon neer op daai stadium en jy skakel dan jou bank onder die nommer wat jy jou bank gewoonlik byskakel. Met ander woorde, jy maak seker dat jy die regte en korrekte nommer skakel, jy sê vir hulle wat se oproep jy sopas ontvang het en wat van jou gevra is en hulle sal dan vir jou bevestig of dit wel die geval is of nie. Jy kan in gevalle waar jy bang is om jou bank te skakel, kan jy selfs direk ingaan bank toe en jy kan vir die bank vertel wat gebeur het en hulle sal vir jou bevestig of dit werklik is en of dit nou wel die geval is dat dit 'n scam of bedrog was. Die groot ding is mense skep gewoonlik as hulle jou sal skakel en dit is 'n scam, skep hulle die illusie dat dit dringend is en dat dit iets is wat jy baie vinnig aan aandag moet gee en dit plaas jou dan gewoonlik in 'n posisie waar jy nie tyd het om te dink en om te reageer nie. So vat altyd 'n diep asem die oomblik as jy vir persoonlike inligting gevra word en maak seker, soos ek sê, dat jy deur die regte kanale kontak maak. Jy het nie nodig om met 'n oproep aan te gaan as jy nie gemaklik op hom voel nie. Jy kan die foon doeteenvoudig dooddruk en jy kan die bank skakel op die regte manier. Die belangrikheid is natuurlik is dat jou wagwoorde altyd uniek is.
dat jy vermy om wagwoorde te gebruik waar jou geboortedatum of jou naam of 'n kombinasie van jou voornaam en jou laaste naam of 'n kombinasie van jou kinders se name ensovoorts ingesluit word. Maak dit maar altyd uiters uniek en probeer ook, te moeilik soos dit is, ons gaan maar altyd vir gemak en ons probeer om al ons wagwoorde dieselfde te maak sodat ons dit maklik onthou. Die probleem daarmee is hoe makliker dit vir jou is, hoe makliker is dit vir die krimineel. So maak seker dat jou wagwoorde uniek is en dat jy nie dieselfde wagwoord oor verskillende platforms gebruik nie. Ja, dit is ook natuurlik belangrik vir mense om te besef dat die boewe gaan iets so eg laat lyk, jy weet, ek dink aan e-mails wat ek al ontvang het, wat eers die bank se logo, alles is daar, maar daar's altyd iets in die e-mailadres of die website wat vir jou duidelik wys, dit is nie, jy weet, jou bank soos jy vir Absa nou ken, dis nie hulle website daai nie. So ou moet maar altyd fyn oplet. Hulle doen dit so verskriklik goed en soos jy nou sê, hulle skep altyd daai vrees, hier moet nou gebeur, andersins verloor jy al die geld of wat ook al. Wat mense nie besef nie is die banke het ook soveel sekuriteitssisteme in plek. Ek dink daar's baie goed wat gebeur wat jy as 'n kliënt van hulle nie eers weet dat hulle seker goed geblok het op jou bankrekening om nie te gebeur nie. So, jy weet, mense besef nie, dis nie altyd nodig vir die bank om met jou daaroor te gesels nie. Dit gaan inteendeel, jy weet, gaan ook nou jou ook laat vrees oor as die bank nou die hele tyd vir jou moet sê, weet ons het nou iets geblok of whatever. So daar's baie goed wat in die agtergrond gebeur wat 'n ou nie weet nie. En dit is nou dieselfde as ons nou kom by 'n Facebook of 'n Google account, waar daar inbraak gemaak word op dit en uit dit uit kry mense maklik toegang, jy weet, tot 'n bankrekening, as ek reg as ek so sê. Ja, kyk, jou sosiale media rekeninge word deesdae gebruik as 'n verifikasieplatform vir die banke ook. Met ander woorde, ek weet dat Capitec Bank byvoorbeeld het nou deesdae bied hulle die geleentheid vir jou om jou, as jy jou bank app opstel of as jy verifikasie wil doen, om vir jou sommer 'n WhatsApp te stuur en nie meer 'n SMS soos in die ou dae nie. Nou, dit is vir gemaklikheidsredes, is dit baie prakties ensovoorts, maar dit kan ook natuurlik, as jy jou WhatsApp in gedrang stel, kan dit jou bankprofiel ook natuurlik basies in die gevaar sit. So, dit is baie belangrik om te weet, as jy sosiale media profiele opstel, soos jou Facebooks, want onthou, Facebook is gekonnekteer oor 'n verskeidenheid platforms. Met ander woorde, Facebook hardloop deur onder die sambreel van Meta. Nou, Meta het Facebook, WhatsApp, Instagram ensovoorts. Nou, daai profiele, as jy een in gedrang gestel het, en as jy moeilikheid gemaak het met een, dan gaan jy moeilikheid hê oor almal van hulle. So dis baie belangrik om seker te maak dat jy jou profiele ordentlik beveilig, en om dit te doen is die belangrikheid van two-step verification of jou two-step authentication, soos hulle sê, is baie belangrik. Dis belangrik om dit op te stel op jou rekeninge, en om seker te maak op jou rekeninge dat weer eens jou wagwoorde is uniek en jy gebruik nie, of hoe kan ek sê, jy gee nie toegang tot onnodige applikasies of toestelle op jou rekeninge, sonder dat jy dit ten minste een keer 'n maand monitor en die onnodige goed afhaal. Ek het so ruk terug het ek 'n video gekyk oor so 'n influencer wat gesels oor Facebook, hoe hulle hack en goed, en hy het weer gesê dat die two-way maniere, weet daai two-way wat jy soos eers 'n kode insit of wat ook al, dat dit 'n makliker manier is vir mense om weer toegang tot jou profiele of jou Google account te kry. En ek stem weer nie daarmee saam nie. Wil jy ons nie net vir die luisteraar so vlugtig verduidelik hoe werk daai two-way ouetjie en hoekom dit 'n moeiliker manier is vir enigiemand om in te kan kom? Ja, nee, natuurlik. En kyk, daar loop baie sulke vals video's rond daar buite en ook voice notes wat oor WhatsApp gestuur word, wat baie vals inligting versprei en wat natuurlik onnodige paranoia skep en wat ook mense 'n onnodige
gevoel van sekuriteit gee. Ek het nou al WhatsApps gesien waar hulle vir mense sê, klik net hier, sit hierdie aan, sit daardie aan en dan kan jou foon nou nie gehack word nie of wat ook al. En die probleem daarmee is ek wat nou 'n kenner is, kyk na daai spesifieke verstellings wat hulle nou voorstel jy moet maak en dan weet ek maar hierdie verstellings het niks met sekuriteit te doen nie. Die probleem is dis nou skep dit 'n illusie by die persoon dat daar nou sekuriteit aan is en dat hy nou veilig is en die ware korrekte inligting word nie regtig gedeel met hom nie. So ons het 'n baie groot probleem daarmee en die misinformasie wat versprei word, speel 'n baie groot rol tot mense se onkundigheid. Nou jou two-step authentication of two-step verification, hoe hy basies werk is baie eenvoudig. Hy gee vir jou 'n tweede stap wat gevolg moet word, buiten vir jou wagwoord wat geken moet word. Met ander woorde wat dit nou beteken is as ek nou dit op my Facebook byvoorbeeld aansit, dan wat sal gebeur as ek inskakel of inlog in my Facebook in, is ek sal my username wat gewoonlik dan nou my e-posadres of my telefoonnommer is insit, ek sal my wagwoord invoer en as ek inlog, met ander woorde as two-step verification aan is, wat dan sal gebeur is hy sal dan vir my 'n tweede opsie gee wat met ander woorde gevolg moet word. So ek gaan 'n kode of ontvang per SMS of op 'n two-step verification app en ons stel regtig voor dat mense die Google Authenticator of die Microsoft Authenticator app gebruik daarvoor en nie SMS of e-pos nie. Die rede daarvoor is dit vat heeltemal die two-step verification weg van een van jou kontakmetodes af. Wat met ander woorde beteken selfs al is jou selfoonnommer in gedrang of al is jou e-posadres in gedrang gesit, dat jy nog steeds basies veilig is op jou ander rekeninge. So as jy dan nou hierdie app met ander woorde gebruik, wat dit beteken is jy gaan nou 'n kode op hierdie app kry, jy gaan op daai kode gaan jy basies dan nou moet approve of jy gaan die kode moet invoer in jou Facebook rekening in na jy aangesluit het en met ander woorde dan kan jy nou eers deurgaan. So dit is definitief 'n baie veiliger stap om te volg en dit is definitief 'n baie veiliger posisie om in te wees. As jy dit nie aan het, beteken dit ek kan deur slegs jou wagwoord te hê, kan ek inlog in jou Facebook in en daar's niks wat my stop nie. En net so vir enige ander sosiale media rekening. Nou, as jy nou vat jou WhatsApp, ons sien dit op WhatsApp gereeld, mense se WhatsApps wat oorgeneem word. As jy WhatsApp of as jy toegang het tot die selfoon se SIM-kaart, met ander woorde as jy 'n SIM-swap gedoen het sy dit nou onwettig of wettig is en jy het toegang tot daai SIM-kaart en jy kan 'n SMS ontvang, kan jy iemand se WhatsApp rekening by hulle afvat. En as jy nou daai WhatsApp rekening afgevat het, dan het jy toegang tot al hulle kontakte en jy het toegang tot al hulle inligting op hulle WhatsApp ensovoorts en jy kan met ander woorde dit nou weer gebruik om ander mense te na te kom. So weer eens, net so op WhatsApp kan jy two-step verification aansit en jy kan seker maak dat selfs al het 'n persoon toegang tot jou SMS'e en hulle kan daai kode ontvang per SMS om die WhatsApp te aktiveer op 'n ander foon, sal hy nog steeds nie kan deurgaan en dit suksesvol kan doen sonder om daai two-step verification punt te hê. Ja, kyk, dit is op die einde van die dag, ek weet baie ouens sal sê, ek wil so lank paadjie loop nie, maar loop maar eerder daai lang paadjie en jy weet jy's veilig, eerder bang Jan as dooie Jan en jy eindig op om alles te verloor en dit is so as ouens toegang het tot jou Google of jou WhatsApp, so gaan hy inligting kan inwin en hy gaan vir homself kan inkry waar hy wil wees by jou bankrekening en hy gaan vir hom leegmaak. Nou baie mense sal sê, maar kyk, daai geld beweeg nou van 'n rekening na 'n ander rekening toe. Ja, daar mag miskien 'n rekening wees, maar daai persoon kan ook dalk 'n slagoffer wees van so 'n tipe misdaad en sy rekening word net met ander woorde gebruik sonder sy medewete. So dis nie altyd moontlik om daai mense net so te vang en om die hoek te hardloop en te sien hier's hulle nie. Hierdie ouens is uitgeslape. Weet op die einde van die dag met die luisteraars al buite ook net besef, jy het 'n digitale voetspoor wat jy los. Want ou dink baie keer, hoe kry hulle my nommer? Ons het so 3 weke terug 'n ding gehad dat vir iemand by ons gebel het en ek het toe nou bygestaan en die persoon sê toe die persoon se kaartnommer, alles en ek wys dit vir hom nee my vriend, die bank gaan jou nie bel en al hierdie goed vra vir kodes en goed nie, wys ek het vir hom sit neer. So en hulle kom baie professioneel voor.
Hierdie het geklink fisies soos iemand wat in 'n call center sit met die background noises daar, elke ding is daar gewees. So hulle maak dit baie authentic. En dis soos jy sê, die mense moet net besef, die bank gaan jou nie vra vir passwords en goed nie. En die beste is maar as jy iets van jou bank af kry of 'n oproep of wat ook al, klim maar eerder in die kar en kom by die bank uit self. En dis maar die veiligste manier op die einde van die dag. As ons nou kyk na bankkaarte met die chips in, hoe kan dit tap? Ek het net weer vanoggend gesit en kyk na 'n video hoe hulle een van daai betaalmasjienkies, so stel dat hy net op debit is en hulle sit 'n bedrag. Weet jy van gevalle waar daai mense basies met daai ding iewers in 'n sak loop of iets en verby 'n ander ou kom en dan gebeur die tap. As dit kom by tap, wat stel jy voor? Is nou lekker, jy haal net jou kaart uit en jy tap hom, maar wat stel jy voor daar ook as sekuriteit dat 'n ou nou nie so maklik gevang kan word nie? Ja, weet jy Marius, kyk, ons het baie min sulke gevalle wat gerapporteer is al aan ons, maar die voorstel wat ons altyd maak, en ons doen dit oor die algemeen, selfs as dit kom by onttrekkings wat jy wil maak seker dat jy in jou bank gaan, of as jy die vermoë het en verstaan hoe om dit te doen op jou banking app, kan jy gaan en jy kan jou kaart se inligting gaan stel. Met ander woorde, wat jy kan doen, meeste kaarte word gestel dat hy by default, met ander woorde, op standaard instelling, dat hy omtrent, ek dink dit is tot op R500, kan jy tap sonder dat jy 'n pinkode nodig het. Maar hierdie verstellings kan gemaak word dat jy dit verminder. Jy kan dit self so maak dat jy 'n PIN nodig het vir enige tap transaksie. En ons stel voor dat die mense daai inligting nagaan. Met ander woorde, as jy nou 'n bankrekening het en jy het nou 'n app op jou foon opgestel en jy het nou jou kaart ontvang, vra jouself altyd, waar is daar oop spasies in jou sekuriteit? Met ander woorde, as ek nou jou selfoon vat en ek tel hom op, kan ek jou selfoon unlock deur net te swipe, of is daar darm 'n kode op jou foon? Of is daar 'n patroon of 'n ding wat my darm gaan verhoed om jou selfoon sommer net oop te maak? Tweede ding is as ek jou bankkaart in die hande kry, is jou PIN so dat dit eenvoudig is, of is dit darm 'n PIN wat ek nie maklik met jou gaan konnekteer nie? Gaan ek nie, jy weet, as dit jou geboortejaar, weet jy hoeveel mense doen dit? Weet jy hoeveel PIN-kodes en foon unlock kodes kan ek doodeenvoudig net raai, deur net 'n klein bietjie inligting van die persoon te hê. En partykeer kan dit wees deur sommer net op sy Facebook-rekening te gaan en ek kry die nodige inligting om sy bankpin te raai. En ek het dit al getoets en dit werk. So, die mense moet baie meer versigtig wees oor die inligting wat hulle daar buite sit, maar ook oor die inligting wat hulle gebruik. Met ander woorde, moet nooit 'n pinkode gebruik wat jou geboortejaar of jou geboortedatums is nie. Dit is doodeenvoudig net nie veilig nie. Dit is so goed as jy het nie 'n pin op jou foon nie, of op jou bankkaart nie. En ons stel voor, soos ek sê, dat mense altyd hulle bankkaarte nagaan en sê, waar kan hierdie kaart my in gedrang sit? Met ander woorde, is my limiete so hoog dat jy my hele salaris gaan kan trek, of 1/11 van my salaris gaan kan trek as ek hierdie kaart nou per ongeluk verloor? Of is dit van so 'n aard dat ek weet ek sal veilig wees? Is dit van so 'n aard dat as jy verby my loop en jy tap my sak en my kaart gaan deur, dat ek R500 of R1000 gaan verloor? Of is dit van so 'n aard dat jy 'n probleem gaan hê want jy het my pinkode nodig? En enige plek waar jy sien dat jy dalk in 'n posisie geplaas word van negativiteit, gaan stel dit, besoek die bank as jy moet en sê vir hulle, luister, ek wil hierdie goed op 'n spesifieke manier stel. En al verongemak dit jou, veronrief dit jou 'n klein bietjie, nee. Doen dit eerder, want dit is beter en dit is veiliger vir jouself. En in terme van die sosiale media rekeninge, wil ek ook net bysê dat daar's baie mense wat dalk nie noodwendig te bekommerd is oor hulle eie rekeninge ensovoorts nie. Maar jy moet onthou, as jy vriende op sosiale media het, dan wat jy doen is, as jou rekening in 'n posisie geplaas word, dan plaas jy elke liewe een van daai vriende ook in 'n posisie. So jy het 'n sosiale verantwoordelikheid basies om seker te maak dat jou rekeninge veilig is. Want onthou nou, as ek en jy, Marius, op Facebook vriende word, en ek het my Facebook gestel, dat slegs my vriende sekere inligting kan sien. Want ek is op daai manier, het ek my sekuriteit so opgestel, dat ek vertrou slegs die mense wat my vriende is, om my inligting te kan sien, en ook slegs dit wat ek wil hê hulle moet sien.
Nee, en jou rekening word nou op 'n manier oorgeneem deur iemand wat slegte intensies het. Dan sien hy nou wat ek nie wou hê hy moet sien nie. So nou sit jy my outomaties in 'n posisie en outomaties kan ek dan nou uitgebuit word. Ons het so ruk terug het ons 'n dame gehad wat ons gekontak het. Sy was vreeslik trots op haarself gewees oor die feit dat sy oor die verloop van die laaste paar jaar dit kon regkry om al wat 'n scam is wat haar op Facebook gekontak het uit te wys, te identifiseer en basies te ignoreer. So sy was baie trots daarop. Maar toe bel sy ons die dag en sy sê vir ons, julle sal nie glo nie, ek het nou geval vir iets. En hoe die ding toe nou uitgedraai het, is een van haar baie goeie vriende se Facebook-rekeninge is oorgeneem deur 'n krimineel. Hierdie krimineel het gegaan en hy het haar gekontak met 'n geleentheid om geld te belê. Sy het vir haarself gedink, hoorie, maar my vriend sal mos nou nooit, jy weet, met nonsens na my toe kom nie, en sy het betrokke geraak. En daar verloor daai vrou basies oornag R900,000. Ja. En en dit deur eintlik het sy net mooi niks verkeerd gedoen nie. Sy het die woord van 'n vriend gevat. Nou kyk, ja, as jy nou dieper in dit inkyk, kan jy sê maar sy moes dit of sy moes dat, maar die punt is as jy 'n vriendenetwerk het, is dit jou verantwoordelikheid om jou rekeninge te beveilig ordentlik, en is ook jou verantwoordelikheid om seker te maak jou vriende dra kennis van die feit dat hulle rekeninge beveilig moet word en hoe hulle dit moet doen en wat hulle moet doen om dit so te kry. En op so 'n manier kan jy basies as 'n klein netwerk begin en jy kan uitbrei, en veiligheid sal op almal se gedagtes wees en veiligheid sal basies verhoed dat misdade plaasvind, want die misdade byt uit waar daar oopgapings is, en dis wat gebeur. Ja, mense besef nie, weet, soos jy dit nou verduidelik het, jy weet, 'n ou dink nie daaraan nie, jy besef nie, as jou rekening gehack word, of 'n vriend van jou, of wat ook al, weet, dat daai inligting op die einde van die dag daar beskikbaar is, en enigiemand kan dit sien. Jy weet, kom weer op die punt neer, moenie brag oor waar jy werk, of wat se besigheid jy besit, of weet, jou kinders post, en vakansies, jy weet, mense dink nie, weet, jy post jou vakansie, weet, die kant toe, of daai kant toe, boewe werk 'n storie uit, hulle vat haar aan 'n ou se WhatsApp oor, en hulle weet, hierdie familielid is nou, weet, by die see, daai ouens is slim, hulle kyk waar's mense connected met mekaar. Ek het dit ook al baie gesien, dan kom maar so 'n random WhatsApp wat sê, dis so en so, ek help my, ek staan nie langs die pad sonder petrol, stuur vir my geld. En dan, weet, is daar mense wat geld stuur, en dan later van tyd kom dit uit, dit was nooit daai persoon nie. Maar daai mense het met ander woorde toegang tot 'n WhatsApp gehad, hulle kon gesien het wat se woorde mense gebruik, jy weet, die sinsbou. En jy sal nou dink, meeste van hulle is nou obviously nie Afrikaans sprekend nie, maar daai mense is verskriklik uitgeslaap. Jy weet, 'n ruk terug kon 'n mens nog gesê, jy weet, die internet sukkel nogal om Engels na Afrikaans toe te vertaal, is bietjie de mekaar, maar jy weet, is nou vir my so op datum. Ek het nou al gesien op apps soos ChatGPT, dieselfde daar, as jy iets al insit en jy moet dit vertaal, dit is dan gebruik het al hierdie, weet, hierdie mooi groot Afrikaanse woorde, maar presies reg. En daai ouens kan gaan, en ons elkeen mos maar 'n manier hoe ons praat, jy weet, verskillende woorde wat ou gebruik, en hulle kan begin agterkom waar's daar sleutelwoorde, en hulle werk 'n ding uit. En dis die ding wanneer dit kom veral by die ouer mense. Weet, ons wat nou bietjie meer op geskool is, of weet, bietjie meer van dit weet, is nodig vir ons om, weet, te hamer op hulle. Moenie 'n link oopmaak nie, moenie sommer op iets klik of wat ook al, hoe lyk dit, hoe legit. En nog 'n ding, Anthony, jy weet mos op Facebook kry jy altyd hierdie speletjies wat jy kan speel, soos wat is jou soul animal, of die of daai. Dan klik mense op daai goed, en dan moet hulle weer by Facebook inlok, en wat hulle nie besef nie, is jy voer al jou data daarin, en dan het hulle jou. Daai is vir my, ek dink, die vinnigste manier wat 'n rekening gehack kan word. Ja, verseker, en kyk, dit alles kom maar neer op 'n vorm van phishing, en wat dit basies is dit is enige vorm van 'n skakel wat jy op klik waar jy dan nou moet inligting invoer. Nou, die groot probleem daarmee is daar is nou soveel apps daar buite wat basies, verskoon die Engels, maar interconnected is. Met ander woorde, jy het hierdie app nodig om in hierdie platform in te teken, en jy kan hierdie platform konnekteer aan hierdie platform, en.
Die probleem is nou is jy besig om wagwoorde en sleutelwoorde ensovoorts basies reg oor jou foon basies te deel tussen al die verskillende apps en al die games wat jy download en die en daai. En oral ergens klik jy op iets en jy gaan teken in en hy gee jou die opsie, wil jy met jou Google inteken en jy kan en jy klik net vinnig, jy weet, agree en daar gat jy. En die probleem is nou het jy nie ordentlik gelees wat se toegang gee jy aan daai spesifieke app nie. Daar's geen verifikasie gedoen op daai app nie. Jy neem maar aan dit is 'n goeie app met iemand met goeie intensies agter hom. En daarom sê ons, maak seker jou wagwoorde is nie dieselfde oor al jou platforms nie. Met ander woorde, jy moenie met dieselfde wagwoord inteken in jou Google account as wat jy gebruik vir jou Facebook. Jy moenie dieselfde vir jou Facebook gebruik as wat jy gebruik vir jou Instagram nie. Probeer waar jy kan om nie jou rekeninge te konnekteer aan mekaar nie. En moenie een rekening kan gebruik om 'n ander een in te log nie. Ek het al soveel gevalle gehad waar iemand per ongeluk geslip het op Facebook Messenger en vir iemand 'n kode gestuur het wat hulle nie moes nie. En toe hulle oë uitvee, toe is hulle persoonlike Facebook rekening, persoonlike Instagram rekening en Messenger accounts almal basies oorgeneem saam met hulle besigheidsrekeninge, want jy dink ook nie daaraan nie. Jou Facebook rekening word gebruik om jou Facebook besigheidsrekening te bestuur. So nou word daai besigheidsrekeninge oorgeneem. As jy jou oë uitvee, dan word daai besighede basies nagemaak en nageboots en daar's mense wat gelde betaal en hulle het, jy weet, die gelde kom nie na jou toe nie. En die mense word op so 'n manier geroof. So as gevolg van die gemak wat hulle probeer skep op sosiale media deur alles basies jy kan amper sê 'n all-in-one sambreel te maak waar jy kan login en die en dan gaan jy sommer oral in. Is dit nie noodwendig 'n goeie idee vir mense om dit te doen nie. En ons stel regtig voor dat hulle op 'n gereelde basis inlog in hulle rekeninge in die back-end ingaan, met ander woorde in die settings en gaan kyk watse applications het toegang tot jou inligting en gaan remove die wat jy nie ken nie. Gaan kyk na watse toestelle is ingeteken in jou rekening in. As ek vir jou moet verduidelik, hoeveel keer het ek al iemand se Facebook vir hulle oopgemaak en vir hulle gesê, kyk hier, herken jy die foon en die foon en die foon? En sê hulle vir my nee, hulle het geen idee nie. As ek bel, hierdie mense het nog al die tyd toegang tot jou Facebook. Ja, verstaan? En en jy moet onthou, baie kriminele, veral die slim kuberkriminele, hulle log nie in jou Facebook in en sluit jou dadelik uit en steel nie. Nee, hulle log in en hulle lê stil en monitor. Hulle monitor en hulle wag vir die perfekte geleentheid waar jy iets gaan verklap wat vir hulle die nodige gaan gee om 'n sekere ding te doen. Ek het nou die dag met toestemming van die persoon, want hy het my uitgedaag en hy het my nie geglo nie, het ek gegaan en ek het 'n bankrekening op sy naam oopgemaak en al inligting wat ek gehad het was dit wat op sy Facebook was. Ek het 'n bankrekening op sy naam oopgemaak en ek kon geld ontvang en geld stuur uit daai rekening uit. En hy het geen insaag gehad in daai rekening behalwe vir sy Facebook inligting. Ja. En dis hoe gevaarlik dit is. Nou, mense besef nie altyd, jy weet, is hierdie klein dingetjies. So ek wil nou daarby byvoeg, dis nou al wat ons tyd het. As jy nou vandag se gesprek gemis het, stuur vir ons 'n WhatsApp. Ons sal hom vir jou met liefde aanstuur. Dis ook so by op Mike Bolhuis, hulle se social media pages en hulle WhatsApp, wat is nou met die projek WhatsApp lyn wat hierdie gesprek op is, dis op baie by julle se statusse en so aan, sodat jy weet hier wie nou kan luister en natuurlik as jy enige vrae het, welkom om vir my op dieselfde WhatsApp, weet 'n vraag te stuur of whatever en as dit nou so in diepte is of wat ook al, dan kan ons met Anthony of Mike kontak maak en hulle gaan meer as bereid wees om te help om daai te antwoord. Ek sê vir jou baie dankie Anthony, is my altyd lekker om met jou te kan gesels. Ons gaan hierdie meer moet doen. Ons gaan vir Mike so 'n bietjie op verlof moet sit vir 'n paar woensdae. Verseker Marius, en baie dankie vir die geleentheid en mag God jou en die luisteraars almal ryklik seën. Baie dankie selfs dit daar vir jou. Mooi loop ons gesels weer. Totsiens. Bye bye.